Die lewe het gekom en ons het hom gesien en is getuie daarvan. En ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. Amen. Geliefdes, ek groet julle vanoggend in die naam van ons Vader en sy Seun Jesus deur die kragtige werking van sy Heilige Gees. Kom ons staan en dan loof ons die Here saam. All thrones and dominions.
Savior born today, the one who would be called Emmanuel. Behold the hosts of heaven, with holy roar proclaim, the one who would be called Emmanuel. The Messiah of God is with us now. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, all creation cry, you are lifted high, holy forever. Hear your people sing to the King of Kings. You will always be holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, your people sing to the King of Kings. You will always be holy forever. You will always be holy forever. Kom maar sit. Wanneer ons in hierdie Kerstyd na die geboorte van Jesus kyk, dan weet ons hy is die lig wat na die wêreld toe gestuur is. God wat lig stuur in die duisternis, en sy naam is Jesus. Maar God het ook 'n ster gestuur daardie aand toe Jesus gebore is, 'n ster wat duisende kilometers ver geskyn het en die wyse manne in die ooste gesê het, daar's 'n groot ding wat gebeur het. En hulle het vir maande en maande gereis om by Jesus uit te kom, daar in die krib in Bethlehem. Sing saam met ons van daardie ster, die Bethlehem ster. Bethlehem star, o wonderlijk, heerlijk lieflijke gezicht, wijze man.
Wonderlike Here, dankie dat ons ook vir oggend U naam kan grootmaak en kan saam sing en kan nadink oor dat U aarde toe gekom het. Here, dankie dat ons nou uit die woord uit ook kan lees en ek bid dat U deur die Gees ook vir ons die woord sal oopbreek. Here, ons het behoefte om na U te luister. Kom Here en praat met ons, want ons as die kinders wil graag luister. Amen. Voordat ons saam lees, wil ek graag ook vir ons die volgende kers aansteek, die adventskerse, advent wat wys dat ons wag na die koms van Jesus, en ons het die eerste kers aangesteek wat die kers van hoop was, toe die tweede een was die kers van vrede. Laasweek het ons stilgestaan by die kers van vreugde, en dan vandag se kers is by die kers van liefde. En dan gaan ons dan donderdag met Kersdag steek ons dan die Christuskers, die wit kers dan ook aan. En daarom is ons tema dan ook vir oggend rondom die tema van liefde, die tafel van liefde, rondom ons tafeltema. En ek wil jou graag vra om jou Bybel oop te maak by 1 Johannes 4. Die woorde sal ook op die skerm wees, maar ons gaan dan saam lees uit 1 Johannes 4 vanaf vers 7. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God, en elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur, as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar liefhet, bly God in ons, en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons, dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee, en ons het gesien en is getuie daarvan, dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom, en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het, en ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. Waar liefde is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leienaar, want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê, wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Net weer vers 9 en 10. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Tot sover die skrifgedeelte. Liefde is 'n tema wat ons baie lank oor kan praat, en baie keer as ons aan liefde dink, dan dink ons aan die gevoel van liefde, dat dit daai warm gevoel is, of iets wat jy net probeer vasvang. As mense in 'n huis is met studente en tieners, dan is daai gevoel nogal verskillend van hoe liefde lyk en hoe jy verlief voel, en jy dink dit is wat liefde is. En soos mense 'n bietjie eintlik later ontdek, dan is liefde
tog nie net heeltyd daardie gevoel nie, dit gaan tog oor in aksie. Dat dit tog iets moet wys, wat beteken liefde nou eintlik. En as Johannes dan eintlik met die gemeente praat oor liefde, dan sê hy, sy definisie van liefde is God. God is liefde. In hierdie gedeelte kom, wat ons gelees het, kom die woord liefde 29 keer voor en is die brief van 1 Johannes ook bekend as eintlik 'n brief van liefde. Maar Johannes kom en hy sê vir ons, onthou, God is liefde omdat hy mens geword het. En dit is hoe ons dan eintlik ook juis vanoggend by hierdie teks stil staan om te sê dat ons vier en waardeer dat God mens geword het vir ons. Dink vir 'n oomblik daaraan dat ons as Christene die enigste godsdiens is wat bely dat God mens word en na ons toe kom. Ons hoef nie by God te probeer uitkom nie. Hy kom na ons toe. En hy is meer net as die baba wat ons sy geboorte vier. Hy het sy lewe kom gee en ons kan sy geboorte en sy sterwe en opstanding kan ons nie van mekaar losmaak nie. Maar Johannes kom en sê vir ons, hierdie Jesus het mens geword sodat ons die lewe kan hê. Dit herinner mens amper aan Johannes 3:16 ook wat sê God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is hierdie Johannes wat ons herinner om te sê, maar nou kan ons vra, hoe lyk hierdie liefde? Dan sê Johannes hier vir ons, dat God het homself kom gee. Hy het sy lewe kom gee. Hy sê hier in vers 10, werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat aan ons bewys het, deur sy seun te stuur, as versoening vir ons sondes. So, op 'n manier is liefde nie hierdie gevoel wat ons het nie, maar die wete, dat God so lief is vir elkeen van ons, dat hy sy lewe gee vir ons, om vir ons te kom wys, wat is liefde. Dat hy die opoffering maak, om dit te kan doen. En dan sê hy, omdat God die bron van liefde is, kan ons nie anders, as om ook mekaar lief te hê nie. In daardie tyd was daar nog 'n paar mense, dwaalleraars, wat gesê het, ag, ek moet net weet dat die Here van lief is en dit is genoeg. Ek hoef eintlik oor niks en niemand anders bekommerd te wees nie, dit is goed genoeg net om vir God lief te wees. En nou kom Johannes en sê, nee, as ons liefde verstaan, is dit dat, omdat God vir ons lief is, kan ons dan vir die mense om ons dan ook lief wees. Hy sê vers 11, geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. En dan sê hy dat God in ons bly, sodat ons kan lief hê. Maar nou gaan hy bietjie verder en hy sê, onthou, die teenoorgestelde van liefde is nie haat nie, dit is vrees. Die teenoorgestelde van liefde is nie haat nie, dit is vrees. Want sê hy, as jy God lief het, leef jy nie in vrees nie. Vir 'n oomblik kyk ons hier na vers 17 wat sê, hierin het die liefde sy doel volkom met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds hierdie liefde net soos Jesus. Waar liefde is daar geen vrees nie. Maar onvolmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. So, ons hoef nie in vrees te leef nie. En wanneer ons in vrees leef, sal Johannes vir ons sê, dan leef ons nie werklik in God se liefde nie. Nou, daar's baie dinge waarvoor mens kan bang wees of kan vrees. Toe ek nou bietjie soek, wat beteken die woord vrees, of die Griekse woord vir vrees is phobos, wat ons almal ken as fobies, en mens kry interessante fobies.
Nie net vir spinnekoppe of vir slange of mens kry selfs 'n fobie om trappe te klim of om 'n brug oor te steek. Maar die interessantste een wat ek toe nou nogal sien, wat hulle sê, praat hulle van pantafobie. Dit is om bang te wees vir alles. Nou ek wonder hoeveel van ons mense ly aan panta, wat die Griekse woord vir alles is, panta, alle fobies. Want iets anders wat ek lees is, dat media, sosiale media veral, verkoop aan ons vrees. Want hulle sê vrees is 'n baie groter aanduiding om mense te verander, of nie te verander, eintlik mee te sleur. En ek dink baie keer mis ons liefde en mis ons God se liefde, omdat ons baie keer net bang is vir alles. En dat ons eintlik in hierdie onderliggende vrees leef, en nie eintlik werklike liefde beleef nie. En nou kom Johannes hier en hy sê, onthou dat God ons in staat stel om werklik lief te hê, dat ons nie hoef bang te wees, en dit geld in ons verhoudings, waar daar liefde is daar nie vrees nie, hoef mens nie bang te wees vir mekaar nie. Want sê, hy weer herhaal hom eintlik self, hy sê vers 19, ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. So waar kom hierdie liefde vandaan? Dit kom van God wat ons in staat stel om lief te hê. En as hy ons in staat stel om lief te hê, dan kan ons nie anders as om dit te begin uitdeel nie. Om nie anders as om ons tafel as ware groter te maak, om te sê, wie is nie hier nie, wie kan ons innooi, wie kan ons deel maak, dat God se liefde ervaar kan word, dat ander mense God se liefde kan raak sien. Dan hoef ons nie heeltyd bang te wees vir alles nie. En nou vat Johannes hierdie gedeelte eintlik saam, hy sê, onthou, liefde is 'n werkwoord. Liefde is om 'n volgende tree te gee, om mense te help. Hy sê, dit help nie, jy sê, jy het vir God lief, maar jou broer wat jy kan sien, haat jy, en dan, hy sê, dit kan nie. Hy sê, hierso, as iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leienaar, want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê, wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry, wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. En daarom, as ons eintlik by hierdie moeilike teks stil staan, maar ook 'n maklike teks, dan kom Johannes en sê, ons moet wys waar ons liefde lê, om in liefde met mekaar om te gaan, om in liefde daai tree te gee, om saam met mense tyd te spandeer, om in liefde ook te deel en saam te wees. En dan as ons dit saamvat wat ons vroeër stilgestaan het by vreugde en vrede en hoop, is om hierdie saam te vat en dit te deel met mense om ons. Want juis as ons saam nadink oor Kersfees en oor hierdie tyd wat ons wag, is dit juis dat ons vir nie anders kan as om vir Here te sê, Here, dankie dat U vir ons kom wys het hoe liefde werklik lyk nie. Dat hierdie liefde is 'n opofferende liefde. En daarom kan ons maar net vra vir die Here ook vir nog liefde, want hy sê, wanneer ons in hom bly, dan kry ons hierdie liefde. Hy gee sy gees vir ons om hierdie in staat te stel om hierdie liefde te leef. Hy sê hierso in vers 16 se tweede deel, God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Mense sou dit ook kon vertaal met God is liefde, wie in die liefde rus, of in wie die liefde woon, woon in God en God woon in hom. En geliefdes, mag ons juis ook in hierdie tyd wat ons saam spandeer, vir mekaar hierdie liefde wys. Mag ons iets ervaar van God se liefde vir ons. Baie keer as ek met mense gesels,
dan wil mense sê, maar God kan nie vir my lief wees nie. Daar is te veel dinge, ek sukkel baie keer om vir myself lief te wees, hoe kan God vir my lief wees? Dan is hierdie woord juis ook dit, dat God juis uit liefde vir jou mens geword het, sodat jy in God kan wees. Sy liefde was so groot vir jou, dat hy vir jou gesterf het, kom ek sê voor dit, hy vir jou gebore is, gelei het, gesterf het en opgestaan het, om sy liefde vir jou te wys. En mag jy dit ervaar, mag jy hierdie liefde van God so ervaar, maar meer nog, mag jy dit ook wys, mag jy dit ook prakties wys, in waar jy leef. Dit kan nie net woorde wees nie. Dit moet ook wys dat jou woorde belangrik is. Nou ongelukkig is dit so, ek weet nie, blykbaar wys liefde beter as my skorrelgoed was. Of jou klere optel. Dit is prakties. Is dit altyd lekker? Nee. Is dit belangrik? Ja. Is dit nodig? Ja. En so het elkeen van ons iewers iemand of iets wat ons ook liefde mee kan voorbewys, moet bewys. Partykeer is dit ook net om iemand in die oë te kyk, om iemand raak te sien. So wys ons liefde vir mekaar, so deel ons God se liefde, omdat hy ons eerste lief gehad het. Een van die goed wat ek raak lees, in my voorbereiding, sê iemand, dalk moes die preek net gewees het, God is liefde, amen. Want daar's eintlik so baie om te sê, en dit sê eintlik alles. En Johannes herinner ons, as ons God verstaan, as ons liefde verstaan, as ons dink oor die tyd, is dit nie maar net 'n tyd om te rus nie. Dis 'n tyd van toewyding. Dis 'n tyd van voorbereiding. En dat ons met verwagting kan uitsien as ons dan ook saam die koms van Jesus dan ook vier. Mag jy God se liefde op 'n besondere manier ervaar, ook in hierdie tyd. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons woorde is min as ons saam dink oor liefde. Ons kan dit amper nie verstaan nie. Maar Here, dankie dat ons kan weet dat niks ons van U liefde kan skei nie. U liefde wat so oorvloedig is. U liefde wat U na ons toe gekom het om vir ons te kom sê, U is lief vir ons. Dankie dat U liefde vir ons meer as genoeg is. En Here, ek kom bid dat ons ook in hierdie tyd U liefde sal ervaar. Mag ons dit nie net ervaar nie, mag ons dit ook deel, mag ons dit ook prakties wys, mag ons ook dit doen wat U van ons vra. Dankie Here dat ons dit in U naam kan vra. Amen. Kom ons sit net so, dan sing ons hierdie volgende lied saam. Die Heiland is geboren, in sterren het die Heer, bij mij in ons samen.
As ons huisgeloof wil ek jou graag uitnooi om hierdie week 'n stukkie liefde met iemand te deel. Dit kan 'n oproep wees, dit kan 'n kuier wees, dit kan 'n koffie wees, dit kan iets wees wat jy van jouself deel, en as jy wil ook daarmee vir die persoon te kan sê, ek kan nie anders as om die liefde wat ek van die Here ontvang het met jou ook te deel nie. En as dit dalk iemand is wat dit nie verwag nie, of wat jy al lankval weet jy dit moet doen dit in gehoorsaamheid en toewyding, en dat jy ook so jou geloof prakties ook kan wys vir iemand wat dit nodig het ook hierdie week. Kom ons gee nou geleentheid ook vir ons dankoffers. Ek wil graag vra vir 'n paar vrywilligers om ons ook net te help daarmee met die opneem van ons dankoffers. Baie dankie. Baie dankie aan die kinders wat ons ook help en groot mense wat hulle help om dit te doen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir oorvloedige liefde. Dankie dat ons ook in staat is om te kan gee, en dankie dat ons ook so ons dankoffer kan gee aan U, en vra Here dat U dit ook sal gebruik. Dankie dat ons oop harte kan hê en oop hande kan hê. En ons bid Here dat dit ook sal gebruik word tot uitbreiding van U koninkryk, dat mense U liefde sigbaar sal sien. Amen. Geliefdes, kom ons staan en dan sing ons die volgende lied.
Is welkom die hande uit te steek en die Here se seën te ontvang. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die teenwoordigheid van sy Heilige Gees met ons elkeen wees en bly om sy liefde uit te leef. Amen.